Welkom by Vaal Boeredag 2026. Ons is Agrico en weer eens wil ons almal bedank vir die wonderlike geleentheid wat dit is om deel te wees van Vaal Boeredag. Agrico is vanjaar weer hier en vanjaar demonstreer ons nie net vir julle ons spulpunt en ons besproeiingstoebehore nie, maar vanjaar het ons ook vir julle ons inline ripper sowel as ons hoëspoeddis wat ons gedemonstreer het en wat op uitstalling is by Vaal Boeredag. Paul Burger gaan vir julle meer vertel oor ons implemente. Nou net om te begin, die inline ripper. Ons verwys hoofsaaklik na die raam daarso met die inline gedeelte. Soos julle kan sien, is al die tande in 'n ry. Dis nie soos die tradisionele ripper wat gestagger is nie. Al die tande is in 'n ry. Dit het die voordeel, alles is nader aan die trekker en hy werk baie lekker as 'n driepunt implement. Ons het vandag gepoog om bietjie meer grond los te maak. Dis hoekom ons die vlerkskaar of die delta skaar op het. Nou hierdie is een van drie opsies wat ons aanbied op die skare op hierdie implement. Daar's die gewone skaar wat 80 breed is en die delta wat 400 mm breed is en tussenin het ons ook 'n 160 mm breë skaar. Nou die tand wat die skaar dra, is die doelgemaakte inlyn tipe tand. Julle sal 'n paar verskille sien teenoor ons ander T-reeks tande, by name die T800, T1000 en T1250. Hulle is almal C-tande. So hierdie gedeelte het meer 'n C-kurwe op hom. Hierdie een is regop. Die rede vir die regop is bietjie meer kleigronde, dis minder geneig om klei te boontoe te bring. Wat ek ook kan bysê, hierdie tipe raam kan die ander tande ook dra. Hy kan ook 'n T1000, ook 'n T1250 maak. Sou jou toestande daarna toe wees, dan raak dit 'n baie buigbare en modulêre tipe implement. Na die tande het ons die roller. Hierdie is ons welbekende saagtand of kou roller wat ons as standaard gebruik, maar hier is ook ander opsies beskikbaar soos 'n dubbelroller of 'n pyproller, afhangende van jou toestande en grondtoestande. Hier is ons by ons 12,5 meter HSD. Dis die grootste wat ons bou in die HSD. Ons reeks is 2,5, 3.2 meter, 4 meter, 5 meter, 6.3, 8 meter, 10 meter en dan hierdie ene wat die 12,5 meter is. Nou soos wat die implemente groter word, neig hulle om meer na die sleepkant toe gaan. Die kleiner is op die 3 punt en soos wat hulle ook groter word, kry hulle meer hidrolika. Agter is die rollers. Jy kan sien hulle het hidroliese silinders op. Voor hierdie dieptebeheerwiele sowel as die hoofwiele het ook hidroliese silinders op. Dis om die implement te balanseer en laat jy basies sny tussen die wiele en die rollers om 'n mooi gelyk oppervlakte te kry. Nou die implemente werk redelik wyd. Dis 'n lekker implement. Hy is driedoelig met een, hy kan sny in die land, hy sny die materiaal. Twee, hy kan vir jou 'n saadbed maak. Die voordeel bo 'n gewone dis, hy het die roller agter, dit gee vir jou 'n fyner saadbed. En drie, hy het 'n mate van onkruidbeheer in hom omdat hy die grond omdraai en omdat die roller agter 'n mate van die onkruid bo los laat hulle kan vrek waar hulle in die son is. Daar het julle dit nou uit die perd se bek uit van al die tegniese inligting rondom ons twee vlaggenskap model implemente. Vandag het Agrico Nigel en Agrico Ermelo hande gevat om hierdie dag moontlik te maak. Ons het 'n stalletjie hierso. Julle is welkom om ons te kom besoek en ons wil net weer eens vir Waterval Boerevereniging bedank vir die geleentheid en hulle gelukwens met 'n fantastiese demonstrasiedag. Van ons kant af, totsiens.